Dit is maandag net na 8 en dit is vir my 'n groot voorreg om jou hartlik te verwelkom by Kort en Kragtig hier op Radio Kansel se Hartklank. Ek Fanie Meiburg is aan die woord en ek wil jou graag help om toegerus te word deur God se woord. Laat ons dan nou saam fokus op sy waarheid vir ons lewens. Goeienaand, ek groet jou op hierdie maandag aand. En dit is weer eens vir my so lekker om saam met jou te kan gesels. Alles dingetjies uit die woord van die Here, gedagtes en verskillende gedagtes, soos wat julle nou maar weet, kort en kragtig uit God se woord rondom aktuele sake, Bybelse sake, lewenssake, dis die dinge waaroor ons gesels. Ek hoop jy het vir jou ietsie ingegooi om te drink, dalk 'n koppie koffie, dis wat ek sou doen. Ek is lief vir my koffie en dit is altyd vir my lekker om, wanneer ek na iets luister, en veral dit wat 'n ou se hart aanraak, om ietsie nader te trek, 'n lekker beker koffie, en daarna te kan luister. So ek hoop jy is gereed vir hierdie volgende 20-25 minute, waar ons gaan gesels. 'n bietjie vanaand oor huweliksake. Jy weet mos wat sê hulle, waarvoor staan huwelik? Huwelik bly. Wil jy nog in jou huwelik bly, of is jy dik? Is jy moeg, is jy siek en is jy sat vir jou man en vir jou vrou? Stry julle te veel, is julle opgewerk teenoor mekaar? Kom ons kyk na vanaand. Die Here sal vir jou iets doen binne jou huwelik. Ek glo dit. Die Here verander harte, die Here verander ons gedagtes. En ek weet die Here is in die vermoë om iets moois vir jou binne jou huwelik te doen. As daar natuurlike uitdaging is, as daar nie is nie, geniet die inligting wat ons ontvang uit die woord van die Here en ook die praktiese toepassings, inligting rondom ons praktiese lewe binne ons huwelik en hoe ons dit natuurlik in ons huise kan toepas. Want jy weet, ons het laasweek gesels oor die geluide van my huis, en ek wil nou vanaand 'n bietjie met jou gesels oor, ek wil toevoeg tot hierdie geluide in jou huis. Wat is die tipe geluide wat jou huwelik tot jou huis toevoeg? Nou as jy dit wil luister, waaroor ons laasweek gesels het, natuurlik die geluide van my huis, of enige iets anders, gaan kyk daar op YouTube, daar by Fanie Meiburg, en daar gaan jy natuurlik mooi gemerk sien, al die kort en kragtig boodskappe wat uitgesaai is op Radio Kansel se Hartklank, en dan nog ander, waarna jy ook wil luister, en ek glo die Here gaan jou seën daarop. So, kom ons gesels vanaand 'n bietjie oor huweliksake, en ek glo na vanaand gaan jy sê, huwelik bly, ek wil binne my huwelik bly, dis my keuse. Watse geluide bring jou huwelik tot jou huis, en jy gaan nou hoor wat ek daarmee bedoel. En ek vertrou nou ook dat die geluide wat jy hoor in jou huis en wat dit toevoeg tot jou huis is nou nie geluide van koekrollers wat na mekaar toe geswaai word, of borde wat gebreek word omdat julle twee vir mekaar kwaad is en nou gooi julle mekaar met die potte en die panne en slaan mekaar nie. Ek hoop nie dis deel van die geluide van julle huis nie, alhoewel ek weet dat die realiteit is in sommige huishoudings, en dat baie kinders in die proses maar verwyder word van hulle ouers, en dat daar ander ernstiger geluide is wat tot huise toegevoeg word. En jy weet, ek besef dat huwelike baie keer maar stormagtig kan wees, nê? En dat jy dit miskien ook beleef vanaand. En dat deel van die geluide van ons huise argumente en verskille en die uitruil van frustrasies is. Dit is tog normaal, nê, laat hierdie tipe goeters daar gaan wees. Maar ek is van mening dat daar goeie, opbouende maniere is hoe ons die dinge kan hanteer, sonder natuurlik om koekrollers en panne en borde en bekers en glase en huisraad na mekaar toe sal gooi. Nou jy weet, as ek jy nou vanaand sou vra, nê, ek het nou na myself oor hierdie ding gedink, as jy 'n vlieg in jou eie huis sou wees, jy sit daar teen die muur, daar in die kombuis, daar in die kamer, in die sitkamer, daar in die gang, as jy in jou huis 'n vlieg sou wees, wat jou huwelik aanbetref, nê, wat sou jy waarneem? Watse geluide sou jy alles hoor in jou huis? Of sit jouself in die skoene van jou kinders.
Hoe dink jy ervaar hulle julle huwelik en julle huis opset? Sou jy, as jy jouself in daardie kinders se skoene sou gesit het of daardie vlieg teen die muur sou gewees het, sou jy tevrede gewees het met jou huislike omstandighede, die geluide wat jou huwelik bring tot jou huis? Sou jy as kind veilig gevoel het? Sou jy as kind gebonde gevoel het in so 'n atmosfeer? Sou jy gedink het, sê nou maar jy's 'n dogter, sou jy wil gehad het, ja, ek wens my man gaan my eendag soos my ma hanteer, jy weet, soos wat my pa my ma hanteer, of jene, sal ek ook graag hanteer wil word soos wat my ma my pa hanteer, jy weet, of wat? Of sou jy wou gesê het, ek hoop net nie ons huwelik is eendag so nie, ek wil hê dit moet anders wees. Of sou jy graag wou eerder weghardloop, nooit in 'n huwelik wou ingaan in die eerste plek nie? Want ek vra dit, want ons onoordenkte maniere baie keer van probleemhantering, nê, het soms ten gevolg dat ons mekaar vernietig en die huwelik uit mekaar laat val en eerder die pad soms van skeiding aanpak. Dis maar hoekom ek hierdie gedagtes vanaand aanraak. Nou ek lees gou vir jou Genesis 2 vers 23 en julle weet waaroor dit gaan. Natuurlik Adam en Eva, nog die skepingsproses. Toe sê die mens, nadat God vir Adam 'n vrou uit sy ribbebeen gemaak het, toe sê die mens, ou Adam sê, dis nou eintlik been van my gebeente en vlees van my vlees. Sy sal manin genoem word, want sy is uit die man geneem. Uiteindelik been van my gebeente en vlees van my vlees. Voel julle ook so? Voel julle nog so naby mekaar? Of voel julle nog so naby aan mekaar? Of het julle maar 'n bietjie weggedryf van mekaar af? Voel julle hierdie nabyheid is vir julle te intimiderend? Julle is gefrustreerd en geïrriteer mekaar? Of voel julle nog so naby aan mekaar? Voel julle daardie eenheid, daardie warmte, daai toegewydheid, jy weet, daai commitment aan mekaar? En ek vra dit ook, want beide scenario's, nê, voeg tog by tot die tipe geluide wat julle huwelik tot julle huis toevoeg. Ons skrif sê mos nou been van my been en vlees van my vlees. Spreek dit nie tog maar van eenheid en nabyheid en deel wees en omgee en versorging nie? Want dis die eerste plek, nê, waar naaste liefde toegepas en uitgeleef word. Teenoor jou man en teenoor jou vrou. Jy weet as daar daardie tipe gebondenheid en eenheid en omgee en versorging is, dan sal jou huis gevul wees met geluide wat net liefde en eenheid en omgee en nabyheid bring. Dit is mos so, nê? Daai geluide sal daar wees. Sê Jesus nie, ons moet mekaar lief hê soos wat ons onsself lief het nie? En hierin is 'n ander diepte van begrip vir my, want as ek my huweliksmaat lief het, soos ek myself lief het, been van my gebeente, vlees van my vlees, dan sal ek hom of haar mos nou anders hanteer, ek sal reg hanteer, daardie hantering sal ook dan natuurlik in my huis gehoor word. Liefde is mos 'n taal wat nie net gespreek word deur die lippe nie, maar is 'n taal wat deur die dade gespreek word. Been van my been sal in die huis gehoor word wanneer ons as man en vrou mekaar vashou, ons mekaar 'n soen gee, mekaar bederf, mekaar komplimenteer, mekaar eer, mekaar vergewe, mekaar groet as ons uit mekaar gaan, mekaar groet as ons tuis kom, ons dag met mekaar deel, lag met mekaar, lag vir mekaar en saam die Here dien, saam kerk toe gaan, saam na geleenthede gaan waar dit vir ons moontlik is en mekaar dan tussen ander respekteer. Dit bring geluide van harmonie, sekuriteit in die huis, vir julle natuurlik en vir julle kinders, want vandag as jy uitval by die werk, dan wil jy huis toe gaan. Is dit nog so? Is dit so? Is dit been van my gebeente, vlees van my vlees?
Jy weet, want been van my been sal in die huis gewoor ook word, wanneer ons verskil van mekaar. En met mekaar argumenteer. Daardie liefde wat ons vir mekaar het, gaan in ons argumente teenoor mekaar en ons verskille teenoor mekaar gaan dit uitkom. Julle kinders gaan dit hoor en steeds, ten spyte van julle argumente en julle verskille, gaan die kinders steeds gebonde en veilig voel. As vrou sal sy gebonde en veilig voel ten spyte van die argumente en die verskille wat haar man met haar gehad het, want daar is liefde in die argument, daar is liefde in die konflik, daar is liefde in die verskil. Ons het begrip, ons het respek vir mekaar. Al kyk ons nie en sien ons nie dieselfde nie, want daar is ook vergifnis wanneer ons mekaar seermaak. En die kinders beleef julle verskille en argumente as, ag man, ons worry nie daaroor nie, niks gaan gebeur nie, dit sal oorwaai soos altyd, hulle bly lief vir mekaar, hulle respekteer mekaar. Hulle gaan nie mekaar los nie, die huisraad gaan nie gebreek word nie, kom ons loop eerder en kom ons laat hulle maar klaar beklei met mekaar. Daar is daai gebondenheid, daai veiligheid, daai sekuriteit, daai liefde, daai begrip, selfs van die kinders se kant af om te sê, ten spyte van argumente verskille, is daar altyd liefde. En ons kan steeds gebonde voel. Maar jy weet, dis anders wanneer daar nie been van my been en vlees van my vlees gevoelens vir mekaar is nie. Dis konflik wat dan breek. Dis argumente wat slaan, optredes wat seer maak, dis woorde wat sny, dis optredes wat 'n wig inslaan in die eenheid wat daar hoort te wees tussen julle twee in die huwelik, maar ook binne die huis. Jy weet, ek is baie lief vir houtkap, en wanneer ek die tyd het, dan gaan kap ek hout, en dan kry ek baie keer groot stompe van harde hout, wat ek net eenvoudig nie met 'n byl kan oopkloof nie. Dan vat ek 'n bytel, 'n sterk een, en ek vat 'n hamer, 'n groote, en dan dryf ek daai bytel in die hout, en daar is nog nie 'n stuk hout wat ek nie so kon oorweldig het nie, of kon gekloof het nie. Die huwelik is daar die eenheid, en dis 'n hegte eenheid, want die Bybel sê, been van my been, vlees van my vlees, dis soos my eie, en as die vyand dit net kan regkry om 'n bytel van verskille en situasies tussen julle in te kan slaan, weet hy, die eenheid is gebreek. Maak nie saak hoe sterk die eenheid bedoel was, deur God, om te wees nie. En ons sielsvyand se fokus is nie net die huwelik nie, maar die individu. Die man en die vrou binne die huwelik, is die kind en die kinders in die huis. Sy fokus is om die geluide van jou huis so te infiltreer, dat dit verwydering, kommer en insecurity, wat is die Afrikaanse woord nou daarvoor, te bring binne die jou huis. Dat jou kinders nie gebonde voel wanneer julle argumenteer en wanneer daar konflik is nie, dat hulle nie liefde ervaar nie, dat hulle sal wonder, wanneer vlieg die panne nou, wanneer vlieg die borde nou, wanneer gaan ma by die huis uitstorm, wanneer gaan pa sleutels vat en wegjaag, wanneer gaan hulle vergryp aan drank as gevolg van hulle argumente. Jy sien, wat is die verskil? Die verskil is daar nie been van my been, vlees van my vlees, verhouding is nie. Jy weet, dalk het ek dit al gesê, maar ek het gevind dat huwelike word al hoe meer en meer onpopulêr. En weet jy wat, het ek agtergekom? Net een rede noem ek vanaand. Een rede hoekom huwelike onpopulêr is as gevolg van die geluide wat kinders in hulle eie huise ervaar het. En hierby saam kan ek nou vir jou sê, ons kan nie altyd wegkruip agter ek is die produk van my verlede nie. Nee, ons kan nie. Dit is nie 'n veralgemening van die gedagte nie. Maar tog het ons die verantwoordelikheid om die huweliksmaat wat God my gegee en voor God beloftes teenoor mekaar gemaak het, en die kinders wat uit hierdie eenheid gebore is, om dit te eer. As ons net die waarde kan besef van die huwelik,
As ons net die waarde kan besef van die huwelik, die mooi, hoe God dit bedoel het, die eenheid, die soort wat ons uitleef teenoor mekaar. Eenheid, staan tog vir versorging, opbou, toerusting. Weet om mekaar, wat ek bedoel met toerusting, om mekaar op te bou. Respek, die rol van begrip, ons het begrip vir mekaar, die sekuriteit wat dit bring, die koestering. En ons kan 'n verskriklike lang lys maak rondom hierdie eenheidsbegrip binne die huwelik. Bring al hierdie elemente net by mekaar, en laat dit los in jou huis teenoor mekaar en jou kinders, dan sien jy wat doen dit aan jou as huweliksmaat, maar ook aan jou kinders. Bring hierdie geluide van versorging, opbou, toerusting, respek, begrip vir mekaar, sekuriteit, koestering. Bring dit in jou huis en kyk wat doen dit aan mekaar. Kyk wat doen dit aan jou huwelik, kyk wat doen dit aan jou kinders. Bring daai geluide in. Jy sal sy waarde beleef. Ons kan vir mekaar sê, ja, maar baie kinders word in gebalanseerde, liefdevolle, ensovoorts, huise groot, en tog val hulle lewens in hulle huwelik en hulle huise uitmekaar, en jy is heeltemal reg. En jy saam met jou huweliksmaat, hoor mooi, is nie verantwoordelik vir die vrug van die boom nie. Jy is verantwoordelik om die boom tot volwassenheid, tot vrug te bring. Ons moet net die huis se fondasie lê, wat daarna gebeur is buite my en jou bereik. So ons kan nie 'n veralgemening maak en sê, as kinders in 'n slegte omgewing groot word, gaan hulle slegte kinders wees, en as kinders in 'n goeie omgewing grootgemaak word, gaan hulle goeie mense wees. Dit is nie die veralgemening van die begrip nie, maar daarom kan ons ook nie sê, ag man, dit het in elk geval nie 'n effek op ons kinders nie, daarom kan ons maak soos wat ons wil, Ons het 'n verantwoordelikheid voor God om 'n soliede basis te skep waarop ons kinders hulle lewens kan bou. Dis ons verantwoordelikheid. En jy weet, dit maak nie saak hoe ver hulle afdwaal in die lewe nie. Hulle fondasie kan niemand van hulle wegneem nie. Want hulle fondasie staan vas en is verseker. Jy weet, dit is soos die verlore seun, wat na baie dae se losbandige lewe teruggekeer het waarheen? Na sy fondasie toe. Baie kinders se goeie en verkeerde gedrag het hulle ontstaan in hulle ouerhuise, in sitkamers, in kamers, in badkamers, in kombuise. Die geluide van hulle huis loop hulle hele lewe saam met hulle. Vat dit vir jouself. Soos die seun wat aan sy ma tik, soos wat sy pa aan sy ma tik, en later tik hy aan sy vrou, of die seun wat sien hoe sy ma met respek hanteer word deur sy pa, en ook so doen, en uit sy fondasie beginsel sy vrou so hanteer, en sy dogter so behandel en so groot maak. Uit ons oorlogsjare, ons voorouers se lewens, kon ons sien wat het die hardheid van die lewe, moord en doodslag gedoen waaraan ons voorouers blootgestel was. Ek hoor van paas en 'n ou sien dit wat nie liefde kon wys nie. Nie in woord nie en ook nie in handeling nie. So ook nie emosie kon wys nie, want die lewe was 'n harde plek vir hulle gewees. Jy het nie die leksheid van liefde en emosie gehad nie. Jy moes dit onderdruk, en die band wat daar wel was tussen jou en jou geliefdes en jou besittings, was wreedaardig van jou weggeruk. Die kinders uit sulke omstandighede se fondasies was verwarrend vir hulle gewees. Maar tog het God vir die wat hulle self aan hom as die herder van hulle lewenskans gegee het, herstel, uit sy woord en deur sy gees, tot kosbare huweliksmaats en ouers. Jy weet, ek praat nou so van hoe God mense kan herstel. Weet jy hoe belangrik is dit, dat ons nie in 'n huwelik, dis is waar ons praat vanaand, huweliksake, dat ons nie binne ons huwelik 'n egosentriese handelswyse moet uitleef nie. Egosentriesheid, ek en jy weet ons waaroor gaan dit, man. Dit het die gevaar dat ons glo dat alles rondom my draai, en ek nie hoef te verander nie, want ek is reg. My vrou moet my dien, ek is die man, sy is onderdanig, sy is my helper, ek is die koning, my opinies geld altyd en is reg en belangrik, of my man moet vir my sorg in alles, ek dra sy kind of ek het dit gedra, ek is die koning en hy moet my alles gee wat ek wil hê, want hy het my gevra om met hom te trou. Jy weet, die goed wat konflik bring en nie eenheid bring nie, is egosentriesheid. En ek en jy weet,
die goed werk nie so nie. Hierdie gesindheid werk nie so nie. En hierdie verkeerde begrip van die huwelik maak baie keer dat ons huwelike sukkel om te oorleef en soms loop dit uit op skei sake. En hoe selfsugtig kan 'n mens wees, nê, as ons nou praat oor hierdie skei sake. Hoe selfsugtig kan 'n mens wees deur te skei van mekaar as gevolg van hierdie tipe redes. En hoor mooi, ek praat oor hierdie tipe redes. Selfsugtigheid as gevolg van hierdie tipe redes. Hierdie tipe redes rondom egosentrisheid. Daar is ander ernstiger sake waaroor mense skei, wat 'n mens begrip van het. Jy weet, as gesinne opbreek as gevolg van hierdie tipe goed, dan lanceer dit ons kinders in die arms van stiefpaas en maas en stiefsissies en boeties wat onnodiglike konflik en hartseer en verlange veroorsaak. Al wat ek wil sê is, verhoed met alles wat binne jou is, dat 'n ander man jou rol as pa moet vervul. En verhoed met alles wat binne jou is, dat 'n ander vrou jou dogter moet grootmaak. Moenie dat ego in die pad daarvan staan nie. Ander redes miskien, maar nie jou ego nie. Dit is so gepraat van ander mense, ek kan dit nie meer beklemtoon as om te sê, man en vrou, beskerm mekaar voor ander mense en selfs in mekaar se afwesigheid. As jy in 'n geselskap met iemand is, onthou ons praat oor die huwelik vanaand, nê. As jy in 'n geselskap met iemand is, selfs jou ouers, en hulle kraak jou huweliksmaat af, luister, moenie dit toelaat nie. Jou vrou sal nooit wees en optree soos wat jou ma wil hê sy moet nie. Stry haar saak vir haar en kies haar kant. Moenie inklap in die gesprek en jou vrou verneder agter haar rug nie. Behou die eenheid. En tussen ander mense, nê, jou vrou of man is jou beste belegging in die lewe, en verstaan tog wat ek bedoel as ek dit sê. Sy is nie 'n objek nie. Of hy is nie 'n objek nie. Moenie dat ander jou man afkraak, jou maat afkraak, of beledig, of bespreek, of selfs met hom of haar toelaat dat hulle met hom of haar flirt nie. Stop dit onmiddellik. Beskerm jou maat. Julle is mekaar se veiligste plekke op die aardbol, soos wat 'n kind se ouerhuis die veiligste plek op die aardbol behoort te wees, behoort julle twee mekaar se veiligste plekke te wees. Julle is nie eers in julle ouerhuise so veilig gewees soos wat julle in mekaar se teenwoordigheid behoort te wees nie, en in mekaar se afwesigheid nie. Beoefen dit. 'n Ander ding, julle weet mos hoe koud en onpersoonlik die winter kan wees. Julle weet. Maar dit beteken nie alles is verby en alles gaan doodgaan nie. Dis mos die winter. Julle weet ook dat dit 'n seisoen is en dat die somer weer gaan kom. Is dit nie so nie? Dis die huwelik. In die huwelik sal daar seisoene van winter kom. Is dit nie so nie? Tye wat julle intense koues beleef. Tye van geldelike nood en siekte, persoonlikheidsverskille, kindergrootmaakverskille, dissiplineverskille, werksverlies, werksdruks, ouderdomsdruk, spanning, tye van twyfel en ongeloof in God dalk, skindertonge. Dis die wintertye. Dis die tye waar julle nader aan mekaar moet kruip in die bed van die huwelik. Hoor mooi wat ek bedoel daarmee. Moenie dat die huwelik tye, die wintertye, julle uit mekaar dryf nie. Dis al wat ek bedoel. Iemand het eendag gesê, menige huisuitbreidings en bouprojekte het die huwelik tot die uiterstes beproef. Dis wintertye. Siekte het die vermoë om geduld en waarde tot die maksimum te beproef. So ook geldelike druk en spanning. En ek wil vanaand vir jou sê, ons praat oor huwelik, waak teen die koudheid van julle winterseisoen. Die winter beteken nie alles gaan doodgaan nie. Dit beteken en vra maar net, been van my been, vlees van my vlees, dra mekaar hierdeur. Skuif nader na mekaar toe in die wintertye. Hoe nader ons na mekaar beweeg, hoe warmer word dit. Hoe warmer dit word, hoe draagliker word die koue. Dit vat nie die winter weg nie. Dit maak net dat die winter draaglik word. Winters is normaal. En in hierdie winters,
waak teen jou tong wanneer die druk daar is. Waak teen jou tong, waak teen jou gedagte wêreld. Jou tong bring wonde. Jou gedagtes bring verwydering. En beide het hulle ontstaan in die winter. En dit mag fataal wees. Waak daarteen. En ek wil vanaand vir jou sê, jy weet, hierdie is 'n huwelik en is bedoel om eenheid te bevorder. Ontlont die dinamiet. Draai jou rug op die son wat jou so verblind. Draai om en gaan koel af. Moenie dat kwaad sonde word nie. Moenie dat kwaad verwydering bring nie. Moenie dat kwaad seer maak nie, wonde maak wat nie herstel kan word nie. En nou wil ek vanaand vir jou sê, nie meer wil ek jou groet. Hoekom het jy ja gesê voor die kansel? En ek wil hê jy moet dit gereeld, weet jy wat, vra dit gereeld vir jouself, en dalk is dit nodig om dit vir mekaar te vra, so elke nou en dan. En veral deur julle wintertye. Hoekom het jy ja gesê voor die kansel, voor die Here? En wat die rede ook al was, wil ek vanaand vir jou sê. Sê huwelik, bly. Ek wil nie alles wat niet maak in huwelik bly. Ek wil stry vir my huwelik, ek wil beklei vir my huwelik, want ek het ja gesê. Ek het gesê, jy is my alles, been van my gebeente, vlees van my vlees. So wil ek hê dit moet bly, en so wil ek dit as voorbeeld aan my kinders oordra. Dit is die geluide wat ek tot my huis wil toevoeg. Mag die Here jou seën. Mag jy geseënd wees in jou huwelik, mag jy geseënd wees in jou huis, saam met jou kinders. Ek bid die seën van die Here oor jou huwelik, ek bid die seën van die Here oor jou kinders in hierdie aand. Blessings, totdat ons volgende week, selfde tyd, selfde plek, weer gaan gesels, as die Here se wil daarby is. En ek vertrou jy het 'n goeie nagrus. Lekker slaap.